virgin en wie is zijn beheer? Wie is die begin in die einde en wat is, wat was en wat kom? O ja, ons hart wil sing, my hart wil sing, wat ik hier wil ek breng. En hy is die weg in die waarheid, daar is niemand soos hy. En lig jou hande na bo, sing halleluja, gee aan hom. Halleluja, ons koning kom, en loof sy heilige naam. Lig jou hande na bo, sing halleluja, vertrou op hom. Halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. Goeienaand weer hierso vanuit die nationale park hier op die Weskus. Ek sit hier tussen die blomme, miskien wil ek ook nou 'n flower child wees of 'n blommetjie persoon wees. Ek weet ook nou hoe dit werk nie. Daai dae is mos so lank al verby, ek het al vergeet hoe dit daai dae was. Maar dis wonderlik om vir julle te groet hier uit die natuur uit. Ek het nou net gedink om so 'n paar opnames te doen. En ek wil graag dan vir julle baie welkom hê by ons aandoordenking. Dit is nou deel 4 van 5 gaan lees maar of gaan kyk na die ander 3. Maar hier is deel 4 van 5 en jy's baie welkom nog die laaste een saam met ons by te woon. Sommers so wat in my hart kom as ek hierdie pragtige wêreld hier rondom my sien en die Here wil verheerlik. Ons lees dan Hosea 14 waar daar baie mense is wat staat gemaak het op hulle eie wapens, hulle gevegsperde en die manier hulle oorlog gemaak het en dan staan daar in die helfte van vers 4 van Samaria van Hosea 14 daarvan af vers 4 so in die helfte. Ons sal ook nie meer vir ons eie hande werk sê ons God nie. By u alleen is daar liefde vir 'n weeskind is die belofte van die mense as hulle met God praat. Dan sê die Here in vers 5 ek sal hulle ontrouheid genees. Ek sal hulle van harte lief hê sê God. Hy sê wanneer my toren van hulle afgewend is, sal ek vir Israel wees soos die dou. Die dou natuurlik soos wat natuurlik die blommetjies nat maak in die natuur. Hy sal bloei soos 'n lelie en hy sal vas staan soos die Libanon. Die Bybel sê in vers 7 hy sal geil groei. Hy sal so sterk wees soos 'n olyfboom en hy sal ryk van die plante van Libanon. Is dit nie kosbaar hierdie gedeelte uit die woord van die Here uit nie? Die wonderlike potensiaal wat ons in God het. Sy liefde skep vir ons hoop. Hierdie plante was almal op 'n stadium saadjies gewees in die grond met wonderlike potensiaal en toe reageer die saad en dit groei. Daar's 'n knoppie wat kom en daar's 'n blom wat blom en saadjies wat gemaak word tot eer van die Here. Dis net God wat vir ons help om die volle potensiaal soos wat hy ons geskep het in sy plan om tot volle wasdom te kom en om te verheerlik. Mag die Here vir jou en vir my seën dat daar niemand van ons sal wees wat ek hoor nêrens hier soos 'n kompetisie onder hierdie blommetjies nie of iemand klaag en dit nou môre reën of nie of waar gaan môre se kos vandaan kom nie. Al wat hulle weet, God het hulle gemaak. Al wat ek weet is God het my gemaak en hy het my lief. En dis genoeg in die Bybel sê jy gaan geil groei en hy gaan vir jou onderneem, hy gaan vir jou wysheid gee sodat ons die volle potensiaal van ons lewe kan uitleef. En daarvoor eer ek die Here. Kom ons bid net saam. En Here, so in hierdie kosbare dag wat U vir ons gegee het, aanbid ons U kosbare naam. Dat U vir ons die lewe die moeite werd maak. U neem bekommernis weg. U help vir ons, Here, dat ons nie vrees bevange is nie. Maar ons elke oomblik tel in die eer vir die genade. Dankie vir die getrouheid en die liefde en dat ons kan lewe tot eer van die naam. Al die eer behoort aan U. Amen. Mag die Here vir U seën. Hierdie was nou deel 4 van 5, daar is nog enetjie oor. Maar mag die Here vir u seën. Kyk 'n bietjie na jouself, kyk na God. En kyk hoe die Here sy jou lewe vir jou beplan en hoe hy jou wil seën met al die potensiaal wat daar is. Totsiens. Totsiens vir mekaar wees. Wie is in beheer?
Wie is die begin en die einde en wat is, wat was en wat kom? O ja, ons hart wil sing. My hart wil sing. Alle Heer wil ek bring. En hy is die weg en die waarheid, daar is niemand soos hy. En lig jou hande na bo, sing halleluja, gee aan hoop. Halleluja, ons koning kom, en loof sy heilige naam. Lig jou hande na bo, sing halleluja, vertrou op hoop. Halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. Elke knie sal buig, elke tong sal getuig, en hy dood vir ewig oorwin, hy het opgestaan. Lig jou hande na bo, lig jou hande na bo, sing halleluja, hier aan ho. Halleluja, ons koning kom, en loof sy heilige naam. Lig jou hande na bo, sing halleluja, vertrou op hoop. Halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal.